Hallo en welkom hierso by Farm Spice. Ek staan bietjie hierso net by die Jacobsdal in die Vrystaat. Ek is hier bietjie hierso saam met Bloutand Cattle County. Ek gaan bietjie met Juan praat. Dit gaan oor veemonitering. Hulle het 'n veemoniteringssisteem wat fenomenaal werk en hy gaan ons bietjie meer vertel van dit en net bietjie deur die hele installasieproses agter dit ook verduidelik. Hallo Juan, hoe gaan dit met jou? Goed met jou, Jojo. Goed, dankie. Sê vir my, Bloutand Cattle Counting, julle praat oor veemonitering. Verduidelik my net gou vinnig hoe julle stelsel werk en wat julle vandag hier in Jacobsdal doen. Okay, so ons het vandag hierso op Hanke hulle se plaas, het ons so 30 beeste wat ons gaan tag. Hierso agter my staan een van die units wat jy in jou veld gaan sit, met sy solar, die hele unit wat daar bo sit en dan 'n battery. Dan hy scan die hele tyd, elke 10 sekondes, kyk hy of al beeste naby hom is. So al jou beeste kry so tag in. Hierdie tag hier kom hy in die oor. Ja, hy kom net so in die oor. So jy vat 'n normale Allflex tag en sit jy met agterin, voorin met die myle adaptertjie en dan sit hy in die oor van die bees. Ons verkies dat jy hom naby 'n waterkrip sit, want jou beeste kom drink elke dag water. So dan kan hulle elke dag kan jy hulle sien. So sê vir my dan werk hy met line of sight. Daar sien ons die beeste daar agterin kom. Oor deur agter. Sê vir my, hy werk dan op die einde van die dag met line of sight. Yes. Is ek reg? Ja, net so. Okay, sê vir my hierdie ouppies die installasieproses. Verduidelik my net gou vinnig hoe werk die installasieproses. Okay, so die installasieproses is ons kom met een van hierdie units na jou toe. Jy kan hom nou insit by jou waterkrip of by jou lek waar jy weet jou besig gaan een keer 'n dag bykom. Dan tel hulle. Die ander proses is nou om hulle in die nekklamp te kry en elkeen in die oor te sit. Okay, so dis bietjie. Okay, maar dis 'n vinnige ding. Dis net oor tag is vir vanaand. Dit is bietjie stoeiend hang af van wat se bees jy kry. Dan kry jy ook 'n app wat vir jou alles wys waar hulle hoe wat se beeste hy nou opgetel het. Okay. Soos jy kan sien. Okay, so hy het nou op die oomblik tel hy 10. Soos okay. Jy kan sien, daar is WMF 001, so jy kan elkeen identifiseer volgens sy MAC adres. So elke bees het sy eie ID. Jou MAC adres is soos okay, jou ID. So hy het sy eie identiteitsdokument, ja, eintlik daai so, oortag. Ja. Hy word met jou brandmerk gekoppel, so jy kan elke bees noem soos wat jy wil, soos op jou en dan wys hy vir jou presies wat sien dat jy vandag nou gesien, wat sien tel hy op. Okay. Dis 'n briljante stelsel op die einde dag ou en van die dag gaan. Ek sê vir jou baie dankie. Ons sê dankie vir jou tyd, JJ. So ja, dit is die Bloutand Cattle Counting System, se veemonitering system hierso wat hulle hierso vandag in Jacobsdal geïnstalleer het. Interessante system, ek dink is 'n goeie oplossing om jou veemonitering na 'n volgende vlakkie toe te vat. So ja, gaan kyk na die linkie bo of hieronder van Farm Spice af. Tot volgende keer.